So wat doen die pa toe? Hy besef in watter emosionele toestand is hierdie seun. Fisiese toestand is hy. Hy is getrap deur die wêreld en jy kan dink hoe die mense hom bespot en hom sleg gesê en al daai tipe goed. Wat doen die pa? Hy sit dadelik 'n koninklike ring aan sy vinger. Hy trek hom 'n koninklike kleed aan in die fisiese, net dat hy in sy kop kan agterkom. Maar weet jy wat? Ek sien my as hierdie wurm, as hierdie mislukking, as hierdie gefaalde persoon, maar dis nie hoe my pa my sien nie. Hy sien geen verskil nie. Hy kan nie hierdie fisiese goed saam sien. Hy kan dit nie sien nie. En hy vat by huis toe en hulle slag die vetgemaakte kalf en hulle hou fees en hulle drink wyn en hulle geniet dit. Wie hoekom? Want my seun is uiteindelik terug. Hy het gaan explore en hy het in die gutters geëindig, maar ek is so bly hy is weer hier op sy plek. Hier waar hy hoort, sy ware identiteit. Want die pa ag nie daai goed nie. Hy ag net wie hy is, wat sy potensiaal is.